Tasha Marie Mosselbaai Advertiser by die Punt in Mosselbaai. Vroegoggend is Smart, die Stranded Marine Animal Rescue Team, gekontak oor 'n rob wat hoog op die rotse gelê het. Die bekommerde persoon wat gestap het met haar hond, het gesê dat daar moet gekyk word na die rob. Met die aankoms is dit onmiddellik bevestig dat dit 'n sub-Antarktiese pelsrob is. Die rob is sommer vinnig Prins Harry gedoop, omdat dit vandag die groot troue van die jaar is. Prins Harry gaan gemonitor word deur Smart se mense om nie net die rob te beskerm nie, maar ook mense, want hulle is nogal geneig om redelik aggressief te wees. Op hierdie stadium is hy net baie moeg. Hulle kom van Gough, Marion of Marion Eilande af en hulle swem so plus minus 3000 kilometer. Prins Harry sal hier rus totdat hy sterk genoeg voel om terug te gaan water toe.